dis vir ons 'n voorreg gewees om soveel topteelers saam te werk en ek dink die dag spreek van self. Dit was 'n absolute fenominale sukses gewees. Hierdie was ons eerste een en ek glo dit was 'n sukses. En die tyd van die jaar is reg dink ek, want die wildebeeste begin binnekort teel en net so die rooibokke. So dis 'n goeie tyd om vir ou om 'n goeie bil of ram aan te skaf. Bernard en Johan het gereken om 'n veiling die tyd van die jaar aan te bied om bulle en ramme voor die teelseisoen in die mark te kry. En hulle het dit gekombineer met 'n klompie geselekteerde diere om dan nou die veiling 'n volwaardige veiling te maak. Hulle kyker vir die beginner. Jy kon jou eerste wildsbok kon jy hier gekoop het. En al is jy 'n stoetboer in die wildbedryf nie, kon jy definitief was hy 'n bok vir jou wat in jou kudde sal pas en daai kudde van jou sal verbeter. Kings and Queens het vir ons gewys daar's groot belangstelling. Al is dit droog buite, net daar's bietjie dinge teen ons in die jaar, maar die saal was vol. Hier was baie mense. Die belangstelling was lewendig, die bee was lewendig, die veiling was lewendig. Dis baie lekker. En Kings and Queens na hierdie veiling weet elke een van ons net wat is ons bokke werd. Die werklike prys wat jy gesien het. Die mense het verkoop vir die prys wat behaal is en ek dink dis baie lekker. Verlede jaar het Bernard van Castle de Wild en Johan 'n paar mense bymekaar gemaak. Ons 4 teelers wat hy bymekaar gekry het wat dieselfde idees het en ons het 'n groepering gemaak wat ons nou noem Kings and Queens. En ons het vandag ons eerste veiling gehou en ek dink dit was 'n baie groot sukses geweest. En ek dink dit is 'n basis vir die res van die jaar, 'n basis waar mense jou pryse op kan baseer. The first Kings and Queens auction was held at Castle de Wild on 19 February 2016. Vleis Centraal Bosveld were the auctioneers on the day. The game breeders who participated in the auction were Valley Venture Stud, LBG Holdings, Superior Game Breeders and Leopard Rock. The top selection of sable, red oryx, saddleback impala, golden wildebeests and nyala was on auction. A good turnover of 63,250,000 rand was reached for the day. The queen of the day was Tina de Jager from Valley Venture Stud, whose carefully selected animals fetched good prices. Ultimate Choice, a sable bull from the Valley Venture Stud, fetched a phenomenal price of 5.8 million rand, sold to Anton Taljaard from Tortillas Wild. 5.8 million, all out and down, borders by Willem, allemaal klaar, jaar van 5.8 miljoen. Ek dink eintlik gegee die kwaliteit van die diere is dit nie regtig so hoog die prys wat die ding gegaan het. So ons is baie tevrede daarmee. Die spesifieke bok het al die eienskappe wat jy wil hê in 'n suiwer Zambiese swartwit bens. Ek dink jy kan maar na alles gaan kyk. Hy is regtig die hele package. So dis die hoofrede hoekom ons in die eerste instansie na hom gekyk het, maar wat die deurslag gegee het is die genetika wat agter hom lê. Jy kan sy bloedlyne deurvolg, sy voorsate almal is uiters besondere diere en Tina is bekend daarvoor dat sy hierdie besondere bloedlyne het. So op die ouend is dit wat maak dat 'n ou goeie geld betaal vir die goed. As ons kyk na lot 27 Ultimate Choice, is 'n jong bil met baie potensiaal. Ek dink hy het vandag 'n baie goeie prys gegaan aangesien dit 'n jong bil is wat nog nie 'n volwaardige uitgegroeide horinglengte vir ons op die tafel kan sit nie. So ek is baie tevrede met hom. Sy bloedlyn agter hom het verseker bygedra tot sy prys. En as jy kyk na die seibels, dit is nog al die jare jou stabiele bok om mee te boer. En as jy vandag 'n seibelkoei koop en haar prys halveer na môre toe, jy verloor nie die helfte van jou belegging nie. Daai koei kalf vir jou uit die moeilikheid uit. So waar is 'n veiliger belegging as om in 'n produserende koei te investeer met jou geld? Other animals that fetched good prices were a red oryx bull, also from Valley Venture Stud, sold for 4.2 million rand to Colin and Elleline Davis from Remarco Ranch. And the round bull that fetched 2.4 million rands, also from Valley Venture Stud, was purchased by Mr. Neil Rex from New Wycombe.
Well, I still think that the pricing is quite low for roan, and I think the pricing today was a little bit better, but I think it's on the move, and that's why I think it's actually the species with that presents the most opportunity, just because of the sheer numbers. You know, when you look at the quantities that are out there, and I think it's probably of the most underpriced animal, and provides the best advantage for investment. Ons het gekom vir 'n spesifieke vers. Ons het 'n baie mooi Zambiese bul wat ons in werking stel nou en ons is op soek na 'n paar verse. Ons was by Pietetoe se veiling geweest. Ons het nie ietsie daar gekry nie. Dit was 'n baie mooi veiling. Ons voel dat ons het eintlik geslip op nog 'n vers hierso. Maar ons is baie tevrede met die vers wat ons gekoop het. Dit's vol Zambiese vers. En ja, ons is tevrede. R1 miljoen is nie te veel geld waar geweest nie. Breeders, auctioneers and sellers all agree that prices are stabilizing and that the benchmark is set for game prices for the rest of 2016. Partykeer het ons gedink 'n bok gaan meer geld gaan, maar weet jy wat, dis wat die mark wil hê, betaal vir hom nou en as almal hier sit is dit die mark. En ek dink dit was 'n baie goeie veiling om hierdie jaar se pryse te baseer. Ek wil jou sê ek dink amper 60% van hierdie veiling vandag was nuwe toetreders. En tog het ons gesien ons ouer manne, as ek dit so kan noem in die bedryf, was hierso en hulle die genetika raak gesien wat te koop was. En dit is wat die hoë pryse behaal het vandag. Nuwe toetreders is absoluut ons behoud in die toekoms en ek dink dit is ouens wat in ons mark intree en oor 3 jaar van vandag af is hulle weer verkopers en dan kom daar weer nuwe kopers in. So ons het die ou manne, ou kopers, ou teelers wat koop by ons wat selektiewe goeie kwaliteit koop en dan het ons ook die nuwe toetreders wat wel 'n belegging begin insit in die wildbedryf. En ek hoop van harte ons industrie dra hulle en dan is hulle weer oor 3 jaar verkopers en dan is dit ons weer nuwe kopers in ons industrie. Een van ons grootste behoeftes wat ons sien in Kings and Queens is vir die opkomende boer en 'n boer wat nie duisende of honderde van 'n produk het. Dit gaan oor 'n ou wat 'n spesiale bok het. En dit is hoekom Kings and Queens daar is. Iemand wat iets uniek het, wat hy tot die mark kan bring, wat nie sy eie veiling op sy eie bene kan doen nie. Dit is hoekom Kings and Queens daar is. So dit maak hierdie groep uniek en definitief 'n groep wat enige groep wat met hulle eerste veiling R62 miljoen behaal nee, is serious business en is 'n goeie groep. Ek dink definitief Kings and Queens is daar om te bly en hy sal altyd op 'n uitnodigingsbasis gaan. Dis nie 'n gevestigde groep nie, dit is nie ons idee agter Kings and Queens om te sê hier's 'n nuwe groep nie. Dit gaan als oor die bok en weet wat 'n genetika om te bring.